Dis alles deel van almal se prentjie. Kry hulle kos. Danksy tegnologie kan ons fyner kyk, baie fyner. Ons weet ons moet na die natuur omsien, maar die mense is deel van die natuur. Dit is so 'n unieke ekosisteem. Verlede jaar het ons span die lang pad aangepak sentraal Mozambique toe met prof Michelle van der Bank en haar span plankenners, gogga-spesialiste ensovoorts, om tot nog toe onverkende klowe te verken, DNS te versamel vir die Aardwolf projek en om 'n draai of twee te maak by mense in die bewarings- en houtbedrywe. Ons het net genoeg tyd gehad om vir julle die eerste helfte van die ekspedisie te wys en vanaand begin ons met deel 2. En terwyl nou 'n hele paar maande verloop het sedert almal teruggekom het, gee dit vir ons sommer lekker kans om 'n draai te maak by die Universiteit van Johannesburg se genetika laboratorium, om te sien wat gebeur het met die monsters en inligting wat hulle teruggebring het. Ons tel die storie op net buite Gorongosa, die dag voor van die spanlede omgedraai het vir die terugtog en die ander hulle eie koers ingeslaan het om nog monsters te versamel. Poiter het reeds meer as 40 inseksoorte hier geïdentifiseer en 10 nuwe spesies ontdek, waarvan een 'n baie primitiewe spesie hotnotsgod is. Hy gebruik 'n unieke akoestiese apparaat waarmee hy dag en nag insekte kan identifiseer sonder om hulle te sien. A little device is called an ultrasound recorder, and what it allows me to do is to tap into this physical world of high frequency sounds. And right now, if I were to record this soundscape here, I probably wouldn't be able to tell you every single species because I don't know this fauna yet. But once I learn it, I can just go into the field, record the sounds, and I know what lives there. I don't even have to actually physically collect the specimens. The technology that I'm using is called time expansion, which means that it records the sound as it is, these very, very high frequencies that are imperceptible to us, and then it slows them down by a factor of 10 or even 100. So it kind of stretches the time, makes it slower, and that allows me to hear them. And each sound has what's called a unique envelope, which means it has the graph looks different. I can identify the species just by looking at the shape of the sinusoid of the sound. This is called, the genus is called Acaloplex, and this species has a remarkably low frequency which we can hear. Most of them we cannot, so I would have to really slow it down much further for us to be able to hear it. En dit is wat deesdae se wetenskap-ekspedisies anders maak as in Livingston se tyd. Danksy tegnologie kan ons fyner kyk, baie fyner. Pieter het 'n masjien wat goggas opneem, wie se klanke onhoorbaar is vir ons ore. So help dit hom om nuwe spesies te ontdek. Michelle hulle weer aan die ander kant ontleed DNS op 'n intermolekulêre vlak en dit help om die spesie naamkas reg te pak. Maar hoe pas Pieter in die Aardwolf span? Jy kan tog nie 'n DNS ontleed van 'n klankopname nie. Nee, jy kan nie. Maar weet jy, dit is eintlik dieselfde beginsel. Hy kyk na klankgolwe om spesies te onderskei. Ons kyk na klein gedeeltes van die DNS streepieskode om spesies te onderskei. So is dieselfde beginsel. Maar kom ons kyk eers waarheen die span toe is. Terwyl Gary en Poiter aangaan met hulle belangrike werk, staan die voertuie se neuse noord. Daarom net nog 'n laaste Gorongosa plantjie voor die grootpad. Met al die wiele daaroor is die bospaadjie ten minste nou vir 'n maand of 2 weer mooi sigbaar. Die bospaadjie raak 'n grondpad. En dan 'n stukkie teerpad vol slaggate. Tot by die afdraai kort voor die dorpie Kajak wat langs die Zambesi geleë is. Ironies, een van Michelle en UJ se medewerkers hierbo is 'n besige saagmeule, katapu, wat bome op groot skaal afsaag. Dis waar die span ook oornag. Hulle saag uitsluitlik inheemse oudsoorte op by die katapu-meule, wat op hulle eie konsessielandgoed geoes word. Hierdie houtkonsessies word op langtermyn deur die regering in vooraf geïdentifiseerde gebiede toegestaan.
Die eienaar van Katapu, James, oftewel Ant White, sê die houtbedryf is vandag 'n belangrike deel van Mosambiek se ekonomie en dis 'n onginbare hulpbron, mits die oes van die bome op 'n gekontroleerde basis gedoen word en daar gesorg word dat daar oor 100 jaar nog steeds bome gaan wees. The post-felling rehabilitation is quite an important principle that we have. We do it two ways. One, we do coppice management, which basically is after the fell, the stump is managed because all indigenous hardwoods, or most indigenous hardwoods, coppice from the stump. And the management is you take off the majority of the shoots of the coppices for 3 consecutive years, favouring 2, because the root system of the plant will give vigorous growth on those 2 coppices. So that's the first thing. Then we do artificial planting, which is we've got seed beds. We propagate in seed beds. We then transport into the field. And we use the infrastructure of the extraction, basically, for the infrastructure for replanting. So we were planting in field where we took out the resource. Oral op die landgoed is jong boontjies geplant met die nodige beskerming teen die bosbokkies wat die sappige blaartjies afkou. Die houtsompe word opgesaag in planke en gedroog voor dit in Beira verkoop word. Maar dis meer as net planke. Die afvalhout land in sy werkswinkel. Basically that is designed to train or to empower young local people to use waste wood, because our turning section we don't use anything from the sawmill. This is all fallen trees that were found in the forest from the colonial era, or trees that are cut down by wild honey gatherers, or the slash and burn agriculturists. There's tons and tons of timber available, which can be utilized, which otherwise we just turn to firewood. Verby is die dae van 'n saagmeule wat net die beste planke sny en dan aanskuif. Alles word nou benut en hulle is hier vir die langtermyn. The timber per se is obviously the meat and potatoes, but it opens itself to many other possible, some of them non-timber products, for example. For example, in the restaurant and accommodation is a non-timber product, but we've used the waste wood from the sawmill to build the infrastructure. We've got bees. Bees are critical to the forest, and so we thought that beekeeping, it produces a product, produces a non-timber product, but it also enhances the environment by virtue of the fact that bees are pollinators. Met die hulp van die bekende Nick Palgrave is hier ook 'n herbarium begin sodat die houtkappers meer kan leer van al die boomsoorte op die konsessie. Katapu en UJ werk saam om hierdie herbarium op datum te hou en ruil inligting uit. UJ het duplikate van al hierdie eksemplare. Dit is al die boomspesies wat op Katapu voorkom op hierdie houtkonsessie. So enige van hierdie herbarium eksemplare kan jy teruggaan na die GPS-punt toe waar dit versamel is en Mek het ook so ver gegaan om die bome te nommer op die konsessie. So jy kan gaan kyk op 'n herbarium spesimen, wat is die boomnommer en teruggaan en gaan kyk hoe lyk die boom. Vir elke DNS monster wat ons versamel, moet daar 'n herbarium eksemplaar wees. So as ons nou byvoorbeeld 'n volgorde kry van DNS en iemand stem nie saam met ons nie, moet hulle kan teruggaan na hierdie spesifieke herbarium eksemplaar. En dit is ook nou op die oomblik digitaal beskikbaar. Het is duidelik dat Ant een van Michelle se medewerkers is. Die monsters wat op hierdie ekspedisies versamel, kry dieselfde behandeling wanneer dit hier is by die Universiteit van Johannesburg. Daar's selfs 'n plakkaat wat wys watter werk daar gedoen is. Michelle, hoeveel van hierdie monsters het julle hier by die universiteit? Die wat ons saam met Ant versamel het in Mozambique, sou ek sê, is ver oor 1000 monsters. En dan het ons ook vir hulle 'n elektroniese databasis opgestel waar ons hierdie monsters inskandeer, dis nou die herbarium eksemplare, sodat mense sê nou maar in Engeland toegang het tot dit via die webwerf. Maar die kuier by die saagmeule was die laaste nag wat die span voltallig was. John Burrows en sy vrou Sandy het die volgende oggend verder noord gery en Adam Smith ooswaarts, albei op soek na nog 'n paar foto's vir hulle boomboekerie streek. Dis eintlik 'n nimmer eindigende werk, maar een of ander tyd moet hulle halt roep, anders gaan hulle boek nooit verskyn nie.
has to be borne in mind that this project of ours is not funded. It's something we do in our spare time. It's something that we do because we enjoy it, and it comes out of our own pockets. You can actually see that every species has a number of photographs. So every species, all 1,700 species, are going to be illustrated. And with a little distribution map and a leaf drawing and a description, the common names and so forth. But we have decided now that we have to draw a line in the sand. That magic line. That magic line in the sand, and say it stops here, and anything else that's undiscovered will then be made available for somebody who's going to revise the book in 20 or 30 years' time, after we're long gone. Dit is goed om te sien hoe Ant op 'n volhoubare basis bome gebruik. Maar terselfdertyd weet almal wat al noord van ons grens was, hoe die woude verdwyn in Mozambique, Zimbabwe, Zambia en Tanzanië, die laaste stukke regte Afrika wat oor is. En die volgende oggend, op pad na die volgende bestemming, het die span dit weer duidelik besef. Op pad soontoe, die een na die ander vragmotor vol houtstompe. Dit bly 'n hartseer gesig, want harde houtbome groei baie stadig. Dis te betwyfel of die tempo waarteen die bome hier afgesaag word, veral deur onwettige houtstropers, volhoubaar is. Baie van hierdie houtstompe is bestem vir oosterse markte wat groot geld uithaal. Dis 'n volle dagreis van Katapo af na hulle oornagplek by die Jikamba Dam, nog een van Mozambique se nasionale parke. Weg is die uitgestrekte kusvlaktes. Die oggendliggie byt ook aansienlik skerper. En natuurlik verskil die plante groei. Teen hierdie rotskoppie, een van die kleiner euphorbia soorte, 'n soort vetplant wat in die droë dele voorkom. Die pad loop suid al langs die oosgrens af. Dit raak al hoe meer bergagtig. Dis die begin van die Chimanimani bergreeks, wat tot in Zimbabwe strek. Die steilstamperige bergpas is volgens Ernst nie te lank gelede gebou nie, so die plantegroei is nog redelik ongeskonde in die klowe, die ideale plek om 'n paar nuwe bergspesies vir Aardwolf te versamel. Soos die pas klim, verander die weer vinnig. Die misreentjie demper nie juis die entoesiasme nie. Om elke draai is iets. Oor die 2000 meter en dis bibberend koud. Heel bo op die kruin, die oorblyfsels van 'n denneplantasie. In 'n valleitjie 'n spookagtige murasie. Dit was duidelik 'n spoghuis in Tukasse dae. En dis presies hierdie nat koue wat 'n eksentrieke saadaartappelboer hierheen gelok het. Dit is 'n huis wat aan behoort het aan 'n Carvalho. Hy het saadaartappels geboer hierso. Ek neem aan hierso laat 50s en die 60s rond. En dis die herehuis wat hy gebou het, soos jy kan sien, baie indrukwekkend. Aanvanklik is die pad wat ons nou opgekom het, dit nie bestaan nie. In daai tyd was daar nog nie vyandigheid tussen die twee lande nie. En sy naaste toegang tot mense was aan die Zimbabwe kant. En hy het al sy goederes daar gaan koop. En later van tyd toe daar vyandskap tussen die twee lande begin het, is hierdie pad opgebou na die kant toe. Met die mense weg, neem die natuur weer oor. Sonder Carvalho se bergpad sou dit dae geneem het om hier plante te versamel. Hier woon gelukkig ook nie baie mense hier wat druk op die plante kan plaas nie. Die misleiers skuif weg. Nou eers kan jy sien hoe hoog die berge regtig is, wat aanleiding gee tot die unieke plantegemeenskap, wat die Engelse noem 'n Afro-Montane berglandskap. Olivier kies nou vir al die kleiner plantsoorte uit, maar hierdie sterplant is 'n moed. Dis die dragon tree, die groot blaar dragon tree, en as jy hier op die kaart kyk, byvoorbeeld, hy kom net hierso op die grens tussen Mozambique en Zimbabwe voor. So dis eintlik 'n baie klein verspreiding wat hierdie spesifieke spesies. 'n Alwyntjie, orgideetjie, draakboom. Alle spesies is ewe belangrik vir lewe op aarde. Dan terug op gelykaarde trek die voertuig gestofstreep.
Die keer na die Chimanimani Nasionale Park toe vir die span se laaste oornagstop in die Hooglande. Dit lyk of hier groot planne nog in aantog is. En die tentekamp langs die helder stroompie het alles wat jy nodig het vir 'n rustige aandjie in die bos. Dis oppak vir die skof terug teerpad toe. En dan die lang trek af kus toe vir die laaste oornagstop in Mozambique. Die smal paadjie wat tussen die voetheuwels deurkronkel, raak gaandeweg weier. Hier is nog 'n hoofaar in die aanbou. Die stootskrapers het klaar al vir honderde kilometers vorentoe, bome omgestoot en die padskouers skoon geskraap. Dis vooruitgang. Maar 'n weierpad beteken dat meer lorries ook nou hier sal kan uitkom om vragte houtstompe en sakke vol houtskool ook hier weg te ry. Op pad kus toe tref dit jou opnuut hoe ernstig die probleem is. Kilometer na kilometer staan die houtskoolsakke hier ook en wag. Satellietfoto's wys hoe woude al langs die hoofpaaie van houtagtige plante in Mosambik gestroop word. Dis 'n proses wat net sal aanhou en aanhou solank daar bome is om te kap, want mense moet mos voorleef. Dis rondom hoofpaaie waar die meeste ontwikkeling is, en veral hier, al langs die kus, is daar nog meer mense, tot teen aan die strand. Dis ook waar die Mosambik-ekspedisie vir Ernst, Michelle en Olivier eindig. In Mosambik, met soveel uiteenlopende landskappe, kan toerisme weer 'n groot ekonomiese krag word. Dit wil sê as hulle natuurlike hulpbronne oordeelkundig gebruik word. Soos aan die begin genoem, alles begin by grond en plante. Maar eintlik begin alles by die son wat elke dag sy kop uitsteek. Die son is die enigste natuurlike bron van energie, en sonder plante is al daardie energie verlore. Omtrent alles leef op een of ander manier van plante. Kos is weer ons energiebron, dis ons brandstof. Maar soos wat mensegetalle aanhou groei, raak hierdie brandstof ook minder. Soos wat plante op aarde verdwyn, gaan klimaatsverandering ons brandstof nog vinniger laat opraak. Dis 'n goeie ding dat wetenskaplikes soos Michelle hulle hier by die Universiteit van Johannesburg soveel ure en myle insit om 'n volledige database van al die lewe op aarde bymekaar te maak. Want alles op hierdie aarde se voortbestaan is tog afhanklik van plante. Maar in 'n sekere sin is dit ook 'n wedloop teen tyd. Want hoeveel van hierdie spesies gaan onder ons neuse verdwyn voordat ons eers geweet het hulle bestaan? Ons kry gereeld kykerbydraes van diere wat eintlik fratse is, né? Afwykende diere, snaakse kleure, misvormings en allerlei dinge. En natuurlik die goed val op, né? So het ons dan nou hierdie gemsbok wat Dawie ingestuur het en die ding het duidelike identiteitskrisis hier tussen die springbokke, né, met daai horings van hom. En dan kudu wat lyk of hy 'n bietjie fantasiehorings ontwikkel het. Die kom van hein af. Nou mense wonder natuurlik wat veroorsaak al hierdie snaakse afwykings by diere. En daar is hoofsaaklik 3 redes. Die een kan eenvoudige ongeluk wees, besering, wat nou verkeerd uitgroei of iets. Ek glo nie daai kudu is so geval nie, want hy is 'n bietjie simmetries, né? Dit bring 'n tweede punt op. Dit kan 'n tekort wees, 'n voedseltekort. Nou baie keer groei plante en diere snaaks oor 'n voedseltekort. Nou die derde rede, dis die algemene een vir foute in die diere, is mutasies. En baie van hulle is wat ons noem puntmutasies of chimeras, wat net een ding affekteer, sê maar horingvorm of kleur of so iets, né?
En hierdie goed kom baie algemeen voor as jy inteling kry, want ons natuurlik meer en meer kry met kleiner en kleiner wildreservate. Nog 'n mooi voorbeeld hiervan is hierdie fabrieksfout zebra wat Ronnie van der Merwe vir ons ingestuur het. Diere met sulke patrone soos zebras is baie uniek gekleur. Elkeen is sy eie patroon. Ons kry dit by luiperds en wille honde net so, né? En dis hoe hulle vulletjies byvoorbeeld die zebra maas herken. En dit het ook vir ons maklik gemaak om hierdie eienaardige zebra te herken in die foto wat Renet vir ons gestuur het. Die vraag kom natuurlik op, hierdie zebra is baie opvallend met hulle wit en swart strepe. Wat is die doel van hierdie snaakse kleuring? Dit lyk nie na kamouflering nie, maar dis vormversteuring. As hierdie goed deur mekaar hardloop in 'n trop en dis net wit en swart strepe wat deur mekaar beweeg, is dit baie moeilik vir 'n roofdier om een te teiken en op die regte plek te vang wat hy moet doen, né? Nog erger, as 'n leeu nou deur gras loop en dis alles vertikale grasstrepe hier voor hom wat stil staan en al hierdie bewegende strepe, dan moet dit baie moeilik wees. Daar's ander diere wat ander strategieë het, soos buffels en horings, né? En hierdie wonderlike video van swart reiers wys ook 'n mooi strategie. Die het grobbies vir ons ingestuur. Maar wat jongetjies is. Nou, oor die algemeen dink mense dat as hierdie swart reiers so staan met hierdie sambreel van vlerke oor hulle, dat hulle die weerkaatsing op die water probeer keer om beter die visse te kan sien, né? Maar doen dit ook op bewolkte dae en ander reiers vang heeltemal sonder om so 'n sambreel te maak, ook visse. Die werklike verklaring is waarskynlik dat hulle die visse opjaag, jy sien hulle ook so hardloop, dan 'n sambreel gooi en die visse vlug dan in hierdie skuiling as dit ware in. En dan steek dit ook nog hulle swart kop en snavel weg, wat in hierdie skaduwee natuurlik vir die visse onsigbaar is. Nou, grobbies sê dis vir hom snaaks dat daar so baie van hierdie reiers by mekaar is. Gewoonlik is daar net 1 of 2, né? Maar dis nie so vreeslik uitsonderlik nie, grobbies. As daar baie visse is daar baie reiers, né? Maar wat nou baie snaaks is, en baie uitsonderlik, is hierdie boktor wat uit Colette se skinkbord uitgekruip het, wat sy vir ons gefilm het. Nou, boktorre is onder ons entomoloë edelwild, né? Hulle is skaars. Jy kry hulle nooit in groot getalle. En die rede is dat die wyfie lê haar eiers net op 'n boom wat doodgaan. En dan boor daai larwie vir jare en jare, tot 10 jaar, voordat hy volwasse is en 'n papie maak, en dan kom weer 'n boktor uit met hierdie pragtige horings. Dis natuurlik waar die naam vandaan kom, né? Nou, hierdie boktor van Colette het nou uitgekom uit 'n skinkbord wat sy gewas het. En ek het 'n idee, dis die wassery wat dit afgesit het, want hulle kom gewoonlik na reën uit. Nou, die gevare wat hierdie boktorre bedreig is geweldig, né? Dit kan houtkappers wees, dit kan vuur wees, of dit kan iemand wees wat 'n skinkbord uit die hout uitmaak, né? En die kans om hom te kry wanneer hy uitkom, minimaal. Colette, jy wen definitief hierdie week se prys van Canvas en Tent natuurlik, en dan kom jy ook in aanmerking saam met al die kykers wie se bydraes ons gebruik het vir die einde van die jaar so groot Canvas en Tent prys. As jy al die besonderhede van die kompetisie wil kry, kyk op rooitrok.com, né? Mense stuur julle bydraes. Ons geniet dit geweldig. Tot wederom.